Baie welkom, baie dankie, ons kuier weer saam in hart tot hart, prijs die Here se wonderlike naam. Ek is prof Pieter van Wyk, my telefoonnommer 0724091885 en ek eer die Here vir vanaand se saam kuier. Ons gaan vanaand klaarmaak met ons reeksie oor die evangelie van Jesus Christus en môre aand gaan ons begin met die diep dinge, die werkinge van die Heilige Gees en kan nie wag nie. Halleluja! En dan gaan ons van daar af verder, van kracht tot kracht groei in die Here. Ons het vanavond een nieuwe mensie saam met ons, Chrissy Basson, baie baie welkom. Baie dankie dat jy deel geword het van een wenspan. Natuurlijk, een span wat die Here lief het en die Here dien in gees en in waarheid. Ons het so paar gebedsversoeke, Tiki, sy klein seun, wil ons voor bid, Annemarie, en dan naar haar oma, een naamloose gebedsversoeke ingestuur en sy weet nou van wie praat ek en ons gaan saam bid en ons gaan die Here vertrou vir die werking van God ook daar in elkeen se lewe. En dan wil ons speciaal bid vir vandag is die bewaring van die woord van die Here. Die bewaring van die woord van die Here. Ek sal enig met julle praat en vir julle sê hoekom ek dit wil hê ons moet dit bid, want ek het nou die dag gesê dat in hierdie dag en uur waarin ons lewe, vat hulle nie nou die Bybel en skeer hom op en verbrand hom op een hoop en een stapel, vuur en hout nie, maar daar word wetgewing ingeskryf wat dit waarvoor die Bybel staan terzijde stel, dit waarvoor Godse woord staan, minag hulle en hulle skryf een wet en hulle sê hierdie wet is hoër as die woord van die Here. En dis hier waar ons vervolging begin. Dis hier waar ons sal moet 'n keuse uitoefen. Of Jesus Christus en sy woord, of ons gaan buig onder die wette wat teen God se woord is. Dis waar die keuse gaan lê. Daarom hamer ek so op die geloof in die woord van God. Want die woord van God sal deurkom vir ons wat glo. En wanneer ons een demonstratie kan lever, dat die woord van God die waarheid is, dan sal die mens moet draai. Ons is nou waar ons is, in die tyd van Daniel, waar die wet uitgegaan het, allemaal moet hier die beeld aanbid. Drie manne, onder al die honderde duisende miljoene jode, wat in ballingskap was, net drie, het gestaan en nie gebuig nie. En hulle was in 'n vuuroond gegooi. En die Godeseun, Jesus, moes hulle uithelp. En hy moes hulle beskerm het. Maar hulle het gestaan en die wet van die land teëgestaan. En gesê, God se woord sê, julle sal geen ander gode voor my hou, of julle voor hulle neerbuig nie. Ek is die Here. En ons is weer in hierdie tyd waarin ons lewe op hierdie vlak, dat die regerings van die wêreld is besig, ons land ook, om wette te skrywe wat teen die woord van die Here staan. Absoluut, loodreg teen God se woord staan. En nie net hier nie, wêreldwyd. En op hierdie manier is hulle besig om die woord van God terzijde te stel en kragteloos te maak. Maar is my verantwoordelikheid om hierdie evangelie van die Here Jesus Christus te verkondig, nie net in woord nie, maar ook in daad, en 'n demonstrasie te lewer dat dit wat God sê is die waarheid, dit sal die waarheid bly, en hierdie woord sal elke mens oordeel op die dag wanneer God die basyne laat blaas. En ons moet die woord van die Here eer, en ons moet die woord van die Here vrees, en ons moet gehoorsaam wees aan die woord van God, eerder aan 'n menslike regering of 'n menslike instansie. Nou ek wil hê ons moet bid vanaand, dat die Here ons as 'n volk by die woorde van God sal hou, by die woord van die Here sal hou, dat ons sal staan en val by die woord van God, dat ons nie sal bes gee nie, dat ons nie sal sê, ach, dit gaan nie saak maak nie, dit gaan saak maak in die ewigheid. Jesus het gesê, as jy die woorde van God nie gehoorsaam nie, bly die
oordeel van die Heere op jou. So gehoorzaamheid aan die woord is van kardinale belang om ons zaligheid te verzekeren. En ek wil vir jou sê, ek is benauwd. Daar is een benauwdheid oor mij, want ons staan op een vooraan waar ons sal moet opstaan en sê, God het gesê, eerder as wat een landse regering sê, God het gesê. En ek wil vanavond vir jou sê, kind van die Here, ons staan op die vooraan van groot vervolging en ons sal kies en ek het gekies, die evangelie van Jesus Christus is een kracht van God tot redding. Uitgemaakte zaak. Daar die woord zal mij die eeuwige lewe gee. Want die Bijbel sê, Petrus sê, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde tot die eeuwige lewe. Kom ons bid vanavond vir ons as gelowiges, ware kinders van die Here. Kom ons vraag God om ons kracht te gee en staan het te bly vir Jesus Christus. Kom ons bid vir Tiki, kom ons bid vir Annemarie, kom ons bid vir die onbenoemde name se versoeke en ons vraag God om in te gryp en te help in die naam van Jesus. Vader, ons kom vanavond na u toe in die naam van Jesus. Heer, ons wil bid vanavond vir Suid-Afrika, ons wil bid vir die kinders van die Heer, ons wil bid dat ons die woord van die Heer sal eer boe, wat enige mens op aarde sê, dat ons die woord sal vrees, my God, want die woord is ewig die waarheid. Ek wil bid vanavond, vir elke versoek, vir Tiki hulle, vir Annemarie hulle, Heer, ek wil bid vir daar die onbenoemde, benaamde versoeke, dat u, Heer, ook daar sal ingryp in die naam van Jesus. Ons wil bid vir mevrou van Wyngaard se familie, met die hartaanval en die siektes, Heere, en Heere, as ek een naam uitgelaat het, vraag om verskoning, maar ek bid vir die hele hart tot hart, elkeen met die pijn, elkeen met die krankheid, elkeen met die strijd, dat die Heere se gees sal ingryp, in die naam van die Heere, en dat God ons sal in bewaring hou. Vader, ek wil bid in die oomblikke, dat Jesus Christus, sy woorde in ons lewe sal wees, dat het een vuur in ons binneste sal wees, dat het sal wees soos 'n hamer, Here, wat rotse stukken slaan, ketting stukken slaan, en die hel oorwin, in die naam van Jesus, en ek prys U daarvoor. Bewaar hierdie volk van U, Here, bewaar ons in die tye van benauwdheid en vervolging, bewaar ons, my God, is my gebed in Jesus naam, en ek prys U daarvoor, tot in alle ewigheid toe. Dankie vir die genade wat ons het, om die evangelie van die Here Jesus, skaamteloos te verkondig, reguit, soos dit geskrywe staan, ek dank U daarvoor, en Here help ons, in hierdie land van Suid-Afrika, dat ons sal bly by U woord, ten spuite van die wette, wat skryf word teen u gesag, teen u woord, teen u wil, Here, dat ons as 'n kerk sal opstaan en sê dis die woord van 'n lewende God. Gee ons krag vir daardie dag, is my gebed in Jesus naam en ek prys u daarvoor. Amen en amen. Kinders van die Here, baie dankie dat ons vanaand woord kan praat. Ek skaam my nie oor hierdie evangelie nie, want dit is 'n krag van God tot redding. Na wie toe sal ons gaan? Jesus het die woorde van die ewige lewe. Die Bybel leer my dat die woord van God is lewend en kragtig. Lewend en kragtig. Kragtig is energies en dit beteken aktief. Die woord van God slaap nie. Die woord van die Here is aktief. As dit uit sy mond uitkom, is dit aktief. Ons het dit bewys. Die son het weer tevoorskyn gekom. God se woord het hom energie en krag gegee. Hy hang daar, hy bly daar, omdat God gesê het, bly daar. Die woord is aktief. Die woord is doeltreffend. Die doel waarvoor God het stuur, daar die doel sal het slaag. Die Heer het gesê, ek het my woord uitgestuur,
om hulle gesond te maak en hulle uit kuile te red. 2000 jaar gelede daai woord gekom, ons gesond kom maak en ons uit kuile kom red. Al die eer aan die Here, die God van sy woord. Ons het gesien dat die woorde uit die mond van Jesus kragtig is. Kragtig in handeling. En ek en jy moet begin glo dat die woord kragtig is in handeling. Vanaand wil ek afsluit met 'n paar oomblikke nog met jou praat, so 4-5 minute. En ek wil vanaand vir jou sê dat die woord van God is effektief. Dit het 'n besliste gunstige uitwerking. Wanneer die woord uit die mond van Jesus uit die mond van God uitkom, is dit effektief. Dit het 'n besliste gunstige uitwerking. Die bewys nommer 1, Markus 2:11. Ek sê vir jou, staan op, neem jou bed op en gaan na jou huis toe. Die tweede bewys, Markus 5:41. Toe gryp hy die hand van die kind en sê vir haar, Talita kumi, wat as dit vertel word beteken dogtertjie, ek sê vir jou, staan op, en hy kind staan uit die doodheid op. Halleluja, halleluja, halleluja. Dis effektief. Die Bybel leer my Lukas 7:14. En hy het nader gegaan en die baar aangeraak. Daarop staan die draer stil en hy sê, jongman, ek sê vir jou, staan op. Jesus roep 'n dogtertjie en 'n jongman vanuit die doderyk uit terug. Hulle gees en hulle siel is al reeds daar. Hulle liggaam is dood, maar daar is 'n woord in die mond van God wat sê, staan op. Lazarus, kom uit. God se stem dring die doderyk binne. Geen grens vir die woorde van 'n lewende God nie. Daardie woord is in my mond, in die mond van die apostels gewees. Die apostel Petrus en Johannes loop. Handelinge 3:6. Maar Petrus sê, silwer en goud het ek nie, maar wat ek het, dit gee ek vir jou in die naam van Jesus Christus, die Nasareener. Staan op en loop. En daar die man is opgeruk, krag in sy voete ontvang. Hy het die tempel in gedans en uitgeskree en die Here geloof en God geprys. Hoekom? Omdat die woord van God in ons mond effektief is. Effektief. Luister, luister, my boodskap is baie kort vanaand, baie kort. Ek sê weer vir jou, die woord van God in ons monde is ook aktief, is ook doeltreffend, is ook kragtig in handeling, is ook effektief, as ons dit net wil glo. As ek en jy net die woord van God in ons mond sal bewaar, in ons hart sal bewaar, as ons een kan word met die woord, as ons saam kan stem met die woord, as die woord van God net lewendig in ons monde wil wees, as ek en jy dit net wil toelaat. Luister vanaand, ek wil het weer vir jou sê, die woorde van God is lewende woorde, dis kragtige woorde, dis effektiewe woorde. God se woord skep, God se woord vertroos, God se woord gee krag, God se woord red. God het my gered deur sy woord. God het my lewe verander deur sy woord. Hy het sy woord gestuur. Sy woord het in my lewe ingekom en sy woord het my verlos, my gered en my gewas in die bloed van Jesus. God se woord. God se woord. Petrus skryf en hy sê, Petrus 4:11, as iemand spreek, laat dit wees woorde soos van God. Wat die hart van vol is,
loop die mond van oor. Jesus Christus, ek en jy moet die besluit neem, is of die grootste leenaar op aarde ooit, of hy is die weg, die waarheid en die lewe. Wat sê jy? Wie is Jesus? Is hy die waarheid? Is hy die Seun van God? Is hy gekruisig? Het hy die dood uit opgestaan? Het hy opgevaar naar die hemele? Sit hy vandag aan die rechterhand van die Vader, bezig om vir ons in te tree? Of was hy die grootste leenaar? Maak op jou mind, hou op twee gedagtes hinker. Kies vandag wie Jesus is vir jou. Ek het my keuse gemaakt. Jesus is die weg, die waarheid, die lewe, die Seun, die Christus van een levende God. Hy is gekruisig, hy het gesterwe, hy het in die graf in gebegrawe, hy het ter helle neergedaal, hy is opgewek op die derde dag, hy het opgevaar, hy is gesetel aan die rechterhand van die Vader in die majesteit van die hemele, hy leef tot in alle eeuwigheid. Hy het gesê, sy woord in my mond is diezelfde as sy woord in sy mond. Luister, wat sê hy? En hiermee sluit ek af. Matteus 17:20. Jesus antwoord hulle: deur julle ongeloof, want voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof het soos 'n mosterdsaad, sal julle vir hierdie berg sê: gaan weg hier vandaan daarnatoe, en hy sal weggaan, en niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Kind van die Here, as ons net kan glo, die geloof in massa, in volume, in mate, kan hê so groot soos 'n mosterdsaad, sal niks meer vir ons onmoontlik wees nie. Markus 11:23. Voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat vir hierdie berg sê, hef jou op, werp jou in die see, en nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê, sal gebeur, hy sal verkry, net wat hy sê. Dis jou keuse. My keuse het ek gemaak. God se woord, die hoogste gesag, Jesus die waarheid, God die almagtige, die Heilige Gees, my leidsman, my leermeester, hy lei my in die waarheid, hy gee my krag, hy gee my openbaringskennis van Jesus Christus en van die Vader. Ek is afhanklik van God af, van sy woord af, van sy Gees af, van sy genade af. Vader, ek bid vandag vir hart tot hart, soos ek nog nooit gebid het nie. Here, ek smeek vir hart tot hart, soos ek nog nooit gesmeek het nie. Ek pleit by 'n lewende God. Here, gee ons die geloof wat die Bybel van praat. Here, laat u woord in ons mond soos donder wees. Laat u woord in ons mond woorde van God wees. Laat u woord soos vuur en hamer wees. Here, laat u woord in ons mond nie leeg na u terugkeer nie. Ek dank u daarvoor. Prys u daarvoor. Ek eer u daarvoor. In Jesus naam, vul ons monde, ons harte met u woord. In Jesus naam, dank ons u daarvoor. Amen en amen. Mag die woorde van God jou hart vul, jou gedagtes verryk, jou mond laat oorloop van so spreek die Here. Tot môre aand groet ek jou. Wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar, bid vir mekaar. Bid vir mekaar.
God weet, bid vir mekaar, dat ons sal staande bly oor die vervolging wat binnenkort gaan losbreek. Voor vanavond vir jou sê, kind van die Here, kry soveel woord as wat jy kan in jou hart, soveel gees as wat jy kan in jou gees, kry soveel geloof as wat jy kan in jou lewe. God weet, ons sal ontstaan moet staan in hierdie land, en nie net in hierdie land nie, maar die kinders van die Here wêreldwyd sal hulle staan moet staan oor die vervolging wat op pad is. Mag die Here ons bewaar, mag die Here se woord in ons monde wees, en mag ons staande bly onder alle omstandighede. Groet jou tot môre aand in Jesus naam.